Die uniform het vir ons gegee as 'n blykie van dankbaarheid. Daar is ook seker goed wat hulle vir ons oorhandig het, soos drumstokkies en dan die sambreeltjies vir die drie kinders wat bereid gewees het om deel te wees van die drillspan en so aan. En die uniforms wat hulle gegee het, jy is met die doel om uit te brei hier in die Suid-Kaap en so aan. Dit is een van die dinge hoekom hulle ons daar ook wou gehad het, want hulle wil sien hier is oplewing, herlewing hier in die Suid-Kaap en so aan. En waar gaan julle nou? Wat gaan julle nou doen? Ons is op pad om te marcheer hier vanaf hier is Emisaelstraat tot bo by die AGE-kerk. Daar in die kerk gaan ons 'n oorhandiging doen van dit wat ons daar gekry het in die kaart. Net om vir die gemeenskap te wys is dat ons wil graag hê almal moet betrokke wees. Ons die betrokkenheid. Dis die persone wat so langs die pad sit en so, en dit is ons doel om deur middel van musiek die woord uit te bring en dan ons jong mense na te bring om weg te beweeg van dit wat in hulle mindset is en so aan. Oh, my God. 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 Oh, my God.